Ons lees vandag gaan oor hoe kan jy die inverse van 'n parabool. Nou voordat ek my inverse uitkom, kom ons kyk gou eers weer na funksies. Hoe weet jy wanneer is iets 'n funksie? Die vertikale lyn toets, so jou liniaal moet jou grafiek nie net een keer sny as jy so oor hom gaan. Nou by die parabool, as ons die parabool se inverse kry, met ander woorde ons ruil die x en die y om, dan is die inverse nie 'n funksie nie. So dan het ons 'n probleem, maar ek gaan nou daarby uitkom. Die stappe wat jy moet doen om die inverse van 'n parabool te teken, is nou nie in jou notas so uiteengesit nie, so skryf dit net gou af. Dis jy moet die draaipunt se x-waarde kry. Hy gaan die belangrike mynpunt wees. Dan bepaal jy die inverse deur die x en die y om te ruil. Dan skets jy op dieselfde asestelsel jou f en jou inverse. En in jou tabelletjie met die draaipunt se x ergens verskyn. Draaipunt se x. Die laaste ding, om nou jou inverse van die parabool 'n funksie te kan maak, moet jy die definisieversameling van die parabool beperk. Nie van die inverse nie. OK, op hierdie stadium maak niks sin nie. Ek gaan nou vir julle wys hoe doen ons dit. Kom ons kyk nou na 'n voorbeeld. My voorbeeld gaan ek so 'n bietjie die stappe verander dat hy so lyk soos hierso. Bepaal die inverse van die moederfunksie van die parabool. So die heel eerste ding wat jy uitwerk is die draaipunt. En onthou, ons het nou 'n maklike manier om die draaipunt uit te werk. Die eerste afgeleide van fx stel jy gelyk aan 0 en dan kry jy vir x alleen. So as jy nou die eerste afgeleide van x kwadraat bereken, dan vat jy die 2 vorentoe. Dan word hy 2x en jy maak die eksponent 1 minder. Onthou julle dit? En dan kry jy x alleen. So die draaipunt se x is 0. Dis al wat belangrik is by die draaipunt. Dan bereken jy die inverse. Jy moet skryf inverse, ek gaan die x en die y omruil. Dat die nasiener weet wat doen jy. So as die funksie y is gelyk aan x kwadraat is, dan doen ek nou die inverse, ek ruil die x en die y om. So in die y se plek skryf ek x en in die x se plek skryf ek 'n y. So die y kry nou die kwadraat. Maar ons moet altyd vir y alleen kry. Y het nou 'n kwadraat. So jy gaan nou aan albei kante 'n vierkantswortel opsit. En wat is die antwoord van 'n vierkantswortel? Plus min. Dis baie belangrik dat jy plus min skryf. Plus min wortel x. Nou. Hierdie inverse is nie 'n funksie nie. So jy kan nie 'n funksie naam vir hom skryf. So jy hou hom by. Verstaan julle wat ek bedoel? Jy kan nou nie kan sê f tot die mag min 1 x is nou gelyk aan plus min wortel x nie. Want 'n parabool se inverse is nie 'n funksie nie.
Hoekom nie? Kom ek wys vir jou. As daai F is die moederfunksie en dan kry sy inverse dan lê hy so. En dan as ek dan die vertikale lyn toets doen, dan sny hy elke keer 2 keer. So dan sy nie funksie nie. So jy kan nie skryf F min 1 X nie. So jy skryf net Y en op die grafiek skryf jy inverse. Goed, nou moet jy hom teken. Nou om hom te teken, gebruik ons 'n tabelletjie. Jy maak, jy sê hierdie tabelletjie is Fx. Dan kies jy die draaipunt se X as die middel van die tabelletjie. Dan jy 2 getalletjies links en 2 getalletjies regs van die draaipunt. Om nou uitwerk, die draaipunt se X is 0. Nou vervang jy elkeen van daai x-waardes in jou funksie van die parabool in en jy kry hulle y-waardes. Almal met my tot daar. Dan as jy hom gaan teken, kry jy die blou parabool. En sy naam is f, want hy is fx. Nou gaan jy die inverse teken. Nou in plaas van om nog 'n tabel te maak, doen ek die volgende. Ek skryf langs hierdie tabelletjie. Ek gaan die inverse bereken en hoe bereken jy die inverse? Jy ruil die x en die y om. So daai is nou my y-waardes en hierdie is my x-waardes. En dan plot jy dit en jy kry jou pinke. Maar die pinke is nie 'n funksie nie, so ek kan nie hierdie notasie gebruik vir nie. Nou sê hulle vir jou. Ons wil bitter graag 'n funksie hê vir die inverse. So nou moet jy die definisie versameling, met ander woorde die x-waardes van die parabool f bietjie beperk sodat jy 'n funksie kan kry vir die inverse. So wat ons doen is, ons gaan kyk na die draaipunt. Alles links van die draaipunt, met ander woorde as x kleiner is as die draaipunt se x, as x kleiner of gelyk is aan 0, dan kry ons daai been. En is daai been 'n funksie? Ja, hy sny my vertikale lyn net een keer. Of ons kyk na die draaipunt en ons sê, as ons net na die positiewe x'e kyk, regs van die draaipunt se x, met ander woorde groter en gelyk aan 0, dan kry ons daai been van die funksie. En dan kry jy daai boonste enetjie van die inverse en hy is 'n funksie. So hulle gaan nou vir jou in die toetse vra, beperk nou die definisieversameling van f sodat die inverse 'n funksie is. Wat doen jy dan? Ons gaan kyk na die draaipunt se x en ons sê alles links en gelyk aan hom lyk so. En dan as ek sy koördinate van die tabelletjie kyk, daai as ek dit nou die x'e maak van die inverse en daai die y'e van die inverse, dan kry ons daai enetjie. So jy moet dit nou teken. Teken jou asse stelsel mooi op skaal. Dan skryf jy, ek beperk nou die definisieversameling na x kleiner en gelyk aan 0,0, want 0 is die x van die draaipunt. Ek sal hom inzoom. Dan teken jy jou blou f. En dan ruil jy sy koördinate om. Min 2, 4 word nou 4 min 2. Min 1, 1 word nou 1 min 1. En dan teken jy jou inverse. En nou kan jy sê, f min 1 van x is plus of min die wortel van x. Ok, kom ons zoom net gaan met daai in. Is almal by. Verstaan almal? Ja,
En onthou, as jy 'n funksie en sy inwers teken, moet jy die simmetrie as teken en by inversions die simmetrie as y is gelyk aan x. Hoe kry jy dit? As x 1 is, is y 1. As x 2 is, is y 2. As x min 1 is, is y min 1. Nou verbind jy al. Ons het so dieselfde waardes. Ja. Vir y is gelyk aan x. Ok, hierdie prentjie doen jy, as hulle vir jou sê, skets die funksie en sy inverse, nadat jy die definisieversameling beperk het, dan teken jy die prentjie. Goed, maar nou gaan jy nog 'n prentjie met teken, vir die ander kant, die regterkant van die blauwe. Dan lyk dit so. Wat belangrik is, wat jy moet byskryf, is hierdie wat ek ge-highlight het. Hierso het ons die definisieversameling beperk tot kleiner en gelyk aan 0. En hier het ons die definisieversameling beperk tot x groter en gelyk aan 0. Nou, hoe gaan jy nou onthou, ek sal nou weer terugbring hierdie, hoe gaan jy nou onthou watter been pas by watter inverse been? Hierdie een lyk soos 'n voeltjie wat vlieg. Sien jy, sy plaatjes gaan op en af. Hierdie een lyk soos 'n ballerina se armpies, met kruis bo kop en dan gaan hulle weer oor. So daai twee gaan saam en die voeltjie se vlekjies gaan saam. F min 1 van x is gelyk aan plus of min vierkant wortel x. Jy mag hom nou die funksie notasie gee van 'n inverse, want die pinke is nou 'n funksie. Nee. Is dit besig?
most on the right button? Sit X. Goed, nou wil ek net gou-gou 'n vinnige voorbeeldjie doen, hy is baie kort, so jy kan hom sommer net daar ergens waar jy nou goed skets het in 'n bubbel maak. As ek vir jou 'n parabool gee, ergens op 'n kartesiese vlak, en ek, jy weet die draaipunt is 3,5, dan vraag ek vir jou, vir 2 punte. Hoe moet jy die definisieversameling van F beperk, so dat sy inverse een funksie sal wees? So wat sy 2 antwoorde gaan jy skryf? Ja, as is gelijk van 3 en 2,5. So al wat belangrik is, is die draaipunt se X. En hoe gaan, as hy hierdie in skets, hoe gaan sy prentjie lyk? Kooltjie. Hoe gaan daai in lyk? Ballerina arms. Ons volgende voorbeeld. Onthou as mens 'n inverse bereken, dan ruil mens mos die x en die y om, en dan moet jy die y alleen kry. Nou sê nou maar, ek gee nou vir jou dit. En jy ruil nou die x en die y om. Hoe gaan jy nou vir y alleen kry? Want daar is 'n y kwadraat, en daar is 'n y. Dan doen jy een van twee goed. Jy gaan of faktoriseer, of jy gaan die vierkant voltooi. Kyk, kom ons kyk nou hier. Hierdie voorbeeld het ons gefaktoriseer, die volgende voorbeeld gaan ons die vierkant voltooi. So ons faktoriseer en daai drie term faktoriseer perfek na y min 1 kwadraat. Is gelyk aan x. Nou moet ek vir y alleen kry, so ek gaan nou eerst die vierkantswortel trek aan albei kante, dan is my antwoord plus of min wortel x. En dan gaan ek vir y alleen kry, deur die min 1 oor te vat, dan word hy plus 1. Hierdie ene is nog steeds nie 'n funksie nie, so jy kan nie skryf f van min 1 x nie, jy skryf y. En onthou om by te skryf, ek doen nou die inverse, ek ruil x en y om. Daai stap tel 1 punt. Goed, nou bereken ons die draaipunt, so ons gaan die gewone f differensieer en gelykstel aan 0 en dan kry jy x is 1. Ons wil nie die y weet nie, ons wil net weet wat is die draaipunt se x. Dan moet ons om skets, so ons maak 'n tabelletjie. Daar is fx, ek gebruik die draaipunt se 1 in die middel van my x-waardes, dan gaan jy 2 links en gaan 2 regs. Dan vervang jy hierdie x-waarde in jou f in en jy kry jou y-waarde vir elkeen van hulle. Nou in plaas van om die tabel weer oor te teken,
skryf jy net langsam die inverse gaan wees, hierdie gaan die x'e wees, en daai gaan die y'e wees. En dan word hulle geskets. So my parabool is f, die oranje 1, en my inverse is die groene. Ek mag nie skryf f min 1 van x nie, want hy is nie 'n funksie. My oranje parabool draai by 1, 0. So my groen inverse gaan draai by 0, 1. Nou moet jy weet die definisieversameling beperk sodat die inverse 'n funksie is. Wat gaan ons skryf? Wat se twee antwoorde? Melanie? Die gelyk as 1 is en dit is kleiner as 1. Ja. So as jy nou gaan skets die groter en gelyk aan 1 is die ballerina arms wat kruis. Die kleiner en gelyk aan 1 lyk soos 'n voeltjie wat vlieg. En onthou, jy moet by al twee prentjies die simmetrie as inskryf. Hierdie koördinate wat ek hier geteken het op jou tabelletjie. Groter en gelyk aan 1, dan vat jy daai koördinaat. Kleiner en gelyk aan 1, dan vat jy daai koördinaat. So hierdie voorbeeld is waar jy jou funksie faktoriseer. Daar is nog 'n derde voorbeeld, ons gaan hom na pouse doen, so jy gaan twee woordjies kry.